Goeiedag agterkykers, ons is bly om weer by mekaar te kom met u op hierdie program Godsdiens en Koerante op die Homebase TV kanaal wat uitsaai vanuit Kaapstad. Hierso by my het ons vir Maurits, welkom Maurits. Dr. Ficker, baie dankie. Maurits Wensel, ons is bly jy is nou weer hierso. Ja, wat 'n voorreg om hier te wees. Ja, om te kyk wat die Koerante alles sê. Ek sien hier nou 'n hele hoop daar, wat het jy daarmee te begin? Om ons af te skop is so lekker op 'n gesondheidsnoot. Ons kyk hier, die titel is Living close to green spaces can improve quality of life. Living close to green spaces like parks and greenhouses has been proven to improve health and quality of life. Our interdisciplinary research on integrative green infrastructure planning, of GRIP, which is aimed at improving green and open space planning in Pretoria, revealed that staying close to green areas, practicing urban agriculture or house or community gardening, relaxing in park areas and planting trees can provide several benefits to human health and social well-being. So gaan verder en sê, however, our cities keep expanding daily with green areas shrinking in size. This contention between green spaces and the need for shelter, one of our basic human rights, is one of the challenges faced by our local authorities. Our new research on GRIP in Pretoria, a collaborative research project funded by Denmark's Ministry of Foreign Affairs and the Danida Fellowship Center, we focused on improving the planning, coordination, management, and maintenance of green infrastructure in the city. The team concluded that good governance needs to pay more attention to the potential benefit for rural and urban dwellers of using green areas in the city. So hulle beweer hierso dat om meer deur die natuur eintlik omring te word, verhoog nie net jou lewensverwagting nie, maar ook die kwaliteit van jou lewe. En jou geluk, laat jy 'n gelukkige persoon is, né? En lyk my, daardie is nie noodwendig geskryf deur Christene nie. Dit is nie vanuit 'n Christelike oogpunt of 'n Bybelse oogpunt. En natuurlik, die Bybel is baie sterk oor die natuur, dat jy moet kom by die skepping en die Here self het gaan bly in die skepping daar so in die natuur daar. En ja, dit laat my eintlik hunker na die tuin van Eden. Ek wens ek kon in die tuin van Eden gebly het daar. Maar dit is regtig so, en daarom moet jy veral die arme mense, ek sê nou arm nie, maar die arme mense nie, wat aan die woonstelblokke bly, is net blokke. Ons het 'n ruk gebly toe ek jong was by woonstelblokke, maar jy moet wegkom, gaan na 'n park. Hier in die Kaap het ons hierdie fantastiese kirstenbostuine. Meeste dorp of stede het natuurtuine, kom daar. Of selfs as jy koop naby plek waar daar 'n natuurtuin is, en koop vir jouself 'n eie tuin of wat ook al. Dit is baie Ja, ek dink 'n mooi noot wat hom daar aangeraak het, is om die vergelyking maak met tuin van Eden, en wat my so mooi aanlas hierso is, hoe hulle eintlik sê, die tuin van Eden was die perfekte omgewing om lang te lewe, om gelukkig te lewe en gesond te lewe. En is mooi hoe die wetenskap eintlik vir ons kom bewys dat die Bybel is reg, die Bybel is korrek in daai opsig. Vir geluk, ja. Ai, pragtig. Hier's nou 'n ander ene. Jy het 'n bietjie natuur daar, ek het nou so die diere. Jy weet, jy kan baie keer ook sien godsdiens wat in die diereryk daar 'n rol speel. Kyk wat hierdie opskrif nou is. Dit sê so, hoe meer Mozart, hoe meer melk. En dis 'n feit soos 'n koei. En daar is nou die persoon betrokke, Lise Erasmus, met haar studie, haar liefde vir diere en musiek gekombineer. Daar sy nou by 'n koei. Nou skryf dit hierso. Dis 'n feit soos 'n koei. Ek wonder waar kom daar spreekwoord vandaan. Ek weet nie sy oorsprong nie, 'n feit soos 'n koei. Nou, hy is baie gepas in hierdie opsig. Ja. Klassieke musiek is net so kalmerende uitwerking op koeie as op mense. Navorsing aan die Universiteit van Pretoria het bewys
koeie vir wie klassieke musiek gespeel word, is meer ontspanne en produseer meer melk as koeie vir wie nie musiek gespeel word nie. Lise Erasmus het verlede jaar haar MSc-graad in landbou in die onderwerp met lof ontvang. 'n Artikel oor haar studie het onlangs in die vaktydskrif Domestic Animal Endocrinology verskyn. Ja, soos was opregte tegniese ondersoek gewees, was nie nou maar net so 'n bietjie plaatspeelery nie, né? Met haar studie het sy haar twee groot liefdes gekombineer, musiek en diere. Erasmus het 4 maande lank navorsing op Holstein koeie gedoen. 9 van die koeie is in 3 groepe verdeel. Klassieke musiek is 24 uur van die dag vir een groep gespeel, waar hulle ook al was. Vir die tweede groep is geen musiek gespeel nie. Die derde groep het net klassieke musiek gehoor wanneer hulle gemelk word. Rustige klassieke musiek van onder andere Wolfgang Amadeus, Mozart en Edvard Grieg is gespeel. Erasmus het die 9 koeie se ontspanningsvlakke met die hulp van IP se endokriene navorsingslaboratorium nagegaan deur gereeld te toets hoeveel van die hormoon glikokortikoïd in hul mis en melk voortkom. Die hormoon word tydens spanningsvolle situasies vrygestel. Die koeie vir wie heeltyd musiek gespeel is, sy glikokortikoïd vlakke was die laagste. Hulle was merkbaar kalmer as die ander koeie wanneer hulle gemelk word, sê Erasmus. Dis nou 'n baie interessante een, né? Maar dit bevestig wat 'n mens eintlik vermoed het, maar jy het nou nie geweet as jy vermoede en nonsens of nie. Maar ek al baie gehoor, hulle sê as mens studeer, en dis iets wat jy ook aan kan dink, nie? Dan as 'n mens barok musiek speel, dis ook klassieke musiek, maar hulle sê veral barok, dit help jou beter studeer, dit maak jou meer ontspanne ensovoorts. Soos musiek het nie net 'n invloed op mense nie, maar ook op diere. Ja, en ek dink selfs, ek het al studies gesien waar mense dit op plante kon toepas, waar hulle in een planthuis klassieke hierdie tipe musiek speel wat hiervan gepraat word, en dan in 'n ander planthuis baie aggressiewe, wat in Engels noem hulle dit death metal, daai tipe musiek speel, en daar's 'n duidelike verskil in die groei van die twee, waar die klassieke musiek se plante baie mooi floreer en vrug dra, waar die ander soms sommer net sterf, waar hulle onder dieselfde kondisies is, al wat verskil is net die musiek wat gespeel word. So. Jy weet, dit laat my dink oor musiek en godsdiens. Een van die kykers stuur my so 'n klip daarso, en dit is nou wat iemand gemaak het oor herlewing. En by daardie een Amerikaanse college, wat is sy naam, hulle sê daar's nou so 'n herlewing daar gewees. Aylesbury of iets soos dit. Aylesbury, ja. Daarso. Al daar so 'n klip, nou hulle klomp ander klips van reg deur die wêreld, nou sê hulle daar's 'n wêreldwye herlewing. Maar ek weet van hierdie een Ashbury, dink ek is sy naam, ek weet daar was in Koerante, maar ek is nie bewus van die ander nie, maar van die ander is nou rockmusiek, waar almal nou springend te kere gaan. Nou is my vraag, kan jy 'n geestelike herlewing kry aan 'n sogenaamde Christelike rockmusiek konsert? Ek weet nie, jy kry ervaring, ja, maar ek weet nie of dit 'n geestelike... Ja, ons sien musiek en selfs in godsdiens, soos wat dokter nou ook aanhaal, speel 'n enorme rol eintlik. Dit is een van ons vorme van aanbidding ook. En ek en my vrou self was in 'n charismatiese kerk gewees 'n paar jaar gelede, en wat ons daar beleef het, is hoe baie keer musiek gebruik word om mense se emosies te beheer. En dit klink baie sterk as ek dit nou so wil sê, maar dit is, as ons nou terugkyk aan wat gebeur het, is dit eintlik presies wat gebeur het, is die note was net mooi en die beligting was net mooi, en daar was 'n toestand geskep waar jy kon ontspan en half, die Engels sê, om jou guard down te laat gaan.
En ek dink daai het 'n baie gevaarlike omgewing soms geskep, waar ons self herlewing situasies ervaar het, waar ons gedink het, maar ons is nou nader aan Christus, net as gevolg van hierdie musiekervaring wat ons gehad het. Jy weet, dit laat my dink hier so, een van ons kykers het ook hierdie vir my gestuur, en dit is nou Daniel Skors, wat hier uit Engels vertaal dan, dit is lewenssaad, als so teksie sê, wees my genadig o God, volgens u troue liefde, wis my oortredings uit volgens u groot ontferming, was my heeltemal skoon van my sondeskuld, en reinig my van sonde, psalms, dan sê dit, bekering is een van die eerste vrugte van reddende genade, bekering, ons groot leermeester, in sy lesse aan die dwalende gevalle mens, bied die lewegewende krag van sy genade aan. Hy verklaar dat mans en vroue deur sy genade, nie deur 'n nuwe musiekkonsert nie, die nuwe lewe van heiligheid en reinheid kan leef. Bekering van sonde is die eerste vrugte van die werking van die Heilige Gees in die lewe van die gevalle mens. Dit is die enigste proses waardeur die beeld van Christus met oneindige reinheid in sy verloste onderdane weerspieël kan word. Soos die vertrekpunt is bekering. Dan is dit die volgende puntjie wat dit stof tot nadenking, In plaas van bekering beleef mense allerhande bedrieglike geestelike ervarings. Dit blyk dat daar feitelik geen onderskeidingsvermoë is nie. Maar dis wat mense soek vandag, hulle soek 'n ervaring, 'n experience, En dan is dit baie keer 'n bedrieglike geestelike ervaring. Ja, en ek dink dit raak baie aan wat ek ook nou so pas gedeel het oor ons eie lewens is, as ek nou kan terugdink, daai stadium in ons lewens het ons so erg in sonde geleef en ons het dit goedgekeur, want ons het geglo dat ons beleef hierdie ervarings en dit is die Heilige Gees wat hierdie ervarings vir ons gee, so ons lewens is eintlik maar God is tevrede met ons, hoekom sal hy sy Heilige Gees vir ons gee as hy nie tevrede is met ons nie, en so het ons aangehou leef in ons sonde, ons het nie bekeer nie, want ons het gedink, maar God is tevrede met dit wat ek doen en wat in my lewe aangaan. En daar was geen oproepe tot bekering, glad nie, en los die sonde, en wat is sonde, en besef jy van sonde, en draai om nie, en vra vergifnis, Ja, dit is, mens moet kyk, wat behels die kerke daar alles. Ja, nou ja. Wat het jy nou nog daar? Hierdie stukkie kom so 'n bietjie uit 'n ou tydskrif, dit gaan oor 50 jaar gelede, so 23 Maart van 1973, en 'n interessante stukkie hieruit is, vrou hang haar op verseën. 'n vrou van 81 van Singapore het haar aan 'n venster opgehang, in ooreenstemming met 'n ou Chinese geloof, dat 'n seun nie voor sy moeder moet sterf nie. Sy het ook gemeen dat haar 50-jarige seun, hy is met kanker in 'n hospitaal, langer sal leef as sy doodgaan. Sies tog, is ou Chinese geloof, weer eens, wat geloof is dit, op basis van wat is nie net afgode dienste, maar dit is 'n totaal verwronge beeld van geloof. Net die skepper God wil hê mense moet leef, hy wil nie jy moet doodgaan en selfmoord pleeg of selfdood pleeg of wat ook al vir so 'n tipe sinning nie. Ja. Tragies. Ja, dan sien ek hoe sy later sê, dit is hierdie stereotype dat, of jy geloof dat as haar lewe nou verkort is, gaan hy ook dan langer leef, en is glad nie wat die Bybel ons leer nie. Dankbaar wees vir ons sinvolle geloof. Dan werk die stukkie, jy weet, toe ek en Werner laas keer opgeneem het, so toe het ons gepraat, en ons het eintlik gewys vir die kykers daar, die stukkie van Malema, wat hy nou sê, want dit was nou voor die groot dag, wat hulle nou daar nou alles tot stilstand sou bring,
julle is nie Christene nie, en ons verwag nie die Here moet kom nie, ons is Christus, en ons sal dinge regkry daar, ne? En die mense was bekommerd dat die kerke bly stil. Hier is nou 'n brief, kyk hier so byvoorbeeld, ne? Malema sal gestraf word oor geloof. Hy sal gestraf word. Dit is nou Henrietta Klaasen. Hier is nog heel wat van haar hoor. Sy is een van die behoudende, doelerende NG lidmate daar in Randfontein. En sy het ook al 'n boek geskryf. Jy moet daai boek gaan lees oor die Trojaanse perd in die NG Kerk. Jy ken hom nie, nee. Nou ja, interessant. Ek gaan hom vir jou stuur per WhatsApp en jy moet hom lees. Dit was so 10 jaar gelede geskryf en hy het amper 'n profetiese boodskap daar gehad van hoe die makro-evolusie leer en hierdie hele LGB aspekte die NG Kerk gaan insypel soos 'n Trojaanse perd om van binne af gaan verwoes daar. Dit is 'n baie goeie boek om te lees. Nou ja, maar ek gaan jou later om vir jou uitvra oor hom as ek hom eers vir jou stuur. Sy skryf nou hierso: 'n video waarin Julius Malema EFF ondersteuners toespreek is wyd versprei op sosiale media en ook op verskillende TV-nuuskanale vertoon. Ja, dis ook vertoon op hierdie kanaal. As kykers 'n kopie wil hê daarvan, kan ek dit vir hulle aanstuur per WhatsApp. Godslasterlike uitsprake soos: ons kan nie wag dat Jesus kom nie, ons is self Jesus, is duidelik hoorbaar. Ja, dit is daar 'n bietjie erg daar, ek moet sê. As ook die geesdriftige applous van die toehoorders. Hulle sê ons 80% van ons landsburgers is Christene. Nou wonder ek, waar is hulle as hulle sulke dinge applous gee? As gelowige wek dit diep weersin in my. Terwille van sy sieleheil moet Malema gewaarsku word. God laat hom nie bespot nie, want net wat die mens saai, dit sal hy ook maai. In Handelinge lees ons dat die engel van die Here Herodes laat neerslaan het, omdat hy nie aan God eer gegee het nie. Hy is deur wurms geëet en het gesterf. Wat in God se woord opgeteken is, moet as waarskuwing dien vir elke gelowige, maar ook vir ongelowiges soos Malema. Ja, nee, hy sal gestraf word daar. Baie dankie vir daardie brief, wat daardie so mooi uitlig daar. Ja, ek het hier vir ons nog 'n stukkie wat gaan aanheg by daai, en dit is getitel Malema, hoeveel keer gaan haan nog kraai? Nou, hier is geskryf deur Gert Lange uit Germiston, en hy sê: ek het 5 bestuurslede van die NG Kerk 3 keer gevra wanneer hulle 'n verklaring gaan uitreik oor Julius Malema se godslastering. Daar het niks van gekom nie. Hulle is so stil soos muise met pantoffels aan. Die NGK se leiers sal nie hulle hande in onskuld kan was op die dag van die verskyning voor die Here nie. Na my mening is daar geen verskil tussen die NGK-leiers en Judas nie. Ons het tyd en energie vir alles in 'n ruimhuis, behalwe om die eer van God en sy kerk te beskerm. Ek weet nie hoe die NGK-leiers die saak gaan hanteer nie, maar om niks te doen nie, is nie 'n opsie nie. Dit wil voorkom asof die haan gaan aanhou kraai. Ek wonder hoeveel keer nog. En ek sien die kommer van Gert Lange hierso is, hy reik uit na die kerk en vra, wat gaan julle doen oor hierdie godslastering? Gaan ons as gelowiges net terugstaan en kyk hoe hierdie man in sy posisie waarin hy is, mense aanhits en self net vir God afbreek en vir God aanvat. En so verklei neer, en ek dink die man ons almal self het hierdie stres oor die kerke en oor godsdienstige mense is, as iemand jou God aanspreek, moet jy aksie neem. Ons kan nie meer terugstaan en duld dat mense God se beeld afbreek en ons half in die proses dit goedkeur nie. Daar moet 'n punt kom waar ons as kerke en gelowiges maar sê, hierdie is nie goed genoeg nie, ons gaan dit nie duld nie. Jy sal nog sien in hierdie Koran berigte, hoeveel berigte daar is waar mense hardloop na die
MRK, Mensenregte Kommissie en andere aankla. Nou ek sou dink hulle moes onmiddellik gehardloop het met hierdie ding van Malema en 'n klag gaan lê by die Mensenregte Kommissie. Ek wonder wie gaan dit doen of iemand dit gaan doen, wie gaan die eerste wees wat dit doen. Nou kyk, hierso onder andere is 'n bietjie 'n bemoedigende brief ook opsomming daar. Dit is van Dominee Frikkie van die kerk. Die kerkraad en gemeente van die NG Kerk Liestrand het met ontsteltenis kennis geneem van die godslasterlike uitsprake van Julius Malema en veroordeel dit ten sterkste. Hier is nou 'n kerkraad wat daarom, dankie Here kan 'n mens sê, standpunte geneem het. Mag almal wat hulself Christene noem, wakker skrik en sien wat besig is om te gebeur. Julius, die heilige God, laat hom nie bespot nie. Ok, hierdie is nou by die NG Moederkerk in die Strand. Jy was nog nie daar gewees nie, nee. Jy moet eerlik saam met my kom, ek was al 'n hele paar keer daar. Hierdie dominee Frikkie is 'n baie aangename dominee. Hy was vir baie jare 'n sendeling gewees, hierso in Mosambiek. En hulle is die hoof doelerende gemeente in ons hele area. Jy bly mos in Somerset-West daar. Nou die hele streek daar neem hulle die leiding in die doelering binne die NG Kerk. Soos 'n mens sê, baie dankie vir dominee Frikkie en sy kerkraad. Kyk, 'n dominee kan dit nie doen sonder 'n kerkraad nie. En sy kerkraad wat standpunt inneem. Dat sê so die kerkraad en gemeente ten opsigte hiervan. Nou ja, baie dankie daarvoor. Wat is nou volgende daar? Volgende praat ons bietjie oor Uganda sê ja vir strenger LGBTQ wet. Hulle sê nou strenger. Ons het so baie gelees. Ja. Hulle is al hoe slapper en maak al hoe meer pro-LBGTQIA plus wet en praat tot hulle beboet word en al die dinge. Soos hulle is nou die ander kant toe. Ja. Wat staan nou daar? Staan nie so. Uganda se parlement het Dinsdag 'n wet goedgekeur wat die identifisering van LGBTQ verbied. Selfde geslagsverhoudings is reeds in meer as 30 Afrika lande, waaronder Uganda, verbied. Die nuwe wet blyk die eerste te wees wat bloot die identifisering as lesbies, gays, biseksueel, transgender en queer, dit is die waarvoor LGBTQ staan, te verbied, sê die organisasie Human Rights Watch. Ingevolge die voorgestelde wetgewing sal vriende, familie en lede van die gemeenskap 'n plig hê om individue in selfde geslagsverhoudings by die owerhede aan te meld. Ja, sien hierso hoe dit op die punt kom waar die wet sê dat jy moet jou familie nou by die polisie gaan aangee as jy die goed raak sien. Soos die onus word baie sterk gelê, né? As jy sonde sien, moet jy gaan die sonde rapporteer. Moenie daarin betrokke raak nie. Ja, dit is redelik streng, né? Ja, en ons vir die wat nou wonder oor wat die straf is as jy dit nie doen nie. Ons lees verder en dit sê ondersteuners van die nuwe wet sê dit is nodig om 'n breë reeks LGBTQ aktiwiteite te straf wat volgens hulle tradisionele waardes in die konservatiewe en godsdienstige Oos-Afrika nasie bedreig. Dit laat my wonder, wat is die stappe op jou, as jy nou nie jou gesin gaan aangee nie? Is jy dan net so skuldig soos hy? Jy is miskien deels betrokke daarbey en deels skuldig. Ja, maar die ding is, as jy jou in meeste gevalle, as jy jou kinders en familie reg opvoed, jy het nou die uitdaging van 2 seentjies wat jy moet opvoed. My kans is verby van opvoeding. Soos jy kan 'n groot rol speel, laat hulle regte manlike seentjies is, soos dit is 'n verantwoordelikheid op die ouers, om die kinders, jy is 'n meisiekie en jy is 'n seentjie. Nie 'n geval van, wat wil jy wees? Wil jy miskien 'n dogtertjie wees? Wil jy rokkies aantrek wat? Nee, God het geskape
'n man en 'n vrou. Jy is 'n seentjie of 'n dogtertjie. As hulle so regmaak, is daar normaalweg nie eintlik probleme nie, maar die massa media kom nou so in, oral dit raak 'n probleem. Ja, ek lees verder. Benewens selfde geslag seks verbied die wet ook die bevordering en aanmoediging van homoseksualiteit. Hier kom die antwoord op ons vraag. Oortredings ingevolge die wet kan tot swaar strawwe lei, insluitende die doodstraf weens ernstige homoseksualiteit en lewenslange tronkstraf weens gay seks. Ernstige homoseksualiteit behels onder meer gay seks met mense onder 18 jaar oud of wanneer die oortreder HIV positief is. Die wetsontwerp sal nou na president Yoweri Museveni gaan wat kan kies om sy veto-reg te gebruik of die wet onderteken. Jy sien, daar's een of twee punte hierso, en dit is ernstige homoseksualiteit is gay seks met mense onder 18 jaar. Soos jy beskerm die jong mense. Jy gaan nie uitlok en te kere gaan nie, né? En ook met mense wat HIV positief is. Met ander woorde, jy gaan nie HIV virusse versprei nie. Soos dit is, aanvaar ek as hulle agtergrond daar. Hierso is nou in die Engelse koerant, en die Engelse koerant is gewoonlik maar 'n bietjie liberaal, maar hy haal uit 'n paar interessante punte wat 'n bietjie meer balans hierso. Kom ons lees hierdie saam en kyk wat dit sê hierso. Die opskrif daar heel bo sê dit same-sex relations. Uganda passes draconian law aimed at LGBTQ people. Uganda's parliament passed a law on Tuesday making it a crime to identify as LGBTQ, handing authorities broad powers to target gay Ugandans who already face legal discrimination and mob violence. More than 30 African countries, including Uganda, already ban same-sex relations. Okay, hier's nou 'n bietjie balans. Met ander woorde, Uganda is nie net die enigste land, hy is meer as 30 Afrika lande, né? The new law appears to be the first to outlaw merely identifying as lesbian, gay, bisexual, transgender, queer, according to a rights group Human Rights Watch. Supporters of the new law said it is needed to punish a broader array of LGBTQ activities, which they say threaten traditional values in the conservative and religious East African nation. In addition to same-sex intercourse, the law bans promoting and abetting homosexuality as well as conspiracy to engage in homosexuality. Nou, die probleem in baie westerse lande is dat daar so 'n pro-gay propaganda wat afkom op mense, laat dit breinspoel jou amper en jy begin dink, maar dit is die normale ding. Dis nou 'n opsie daar, soos hierso het hulle nou daar sterk standpunt in. Violations under the law draw severe penalties, including death for aggravated homosexuality and life in prison for gay sex. Aggravated homosexuality includes gay sex with people under the age of 18 or when the perpetrator is HIV positive, among other categories soos daar is in ander brug. Maar kyk hierso, kyk wat sê hierso. Our Creator God is happy about what is happening. I support the bill to protect the future of our children, to protect the future of our children. Legislator David Bahadi said during the debate on the bill. This is about the sovereignty of our nation. Nobody should blackmail us. Nobody should intimidate us. Nou ek is in 'n hele paar video's waar Amerika, die Verenigde Nasies en ons land ook, ons land lys daarop, gaan daar probeer swart smeer oor hulle sting daarso en druk uitoefen en hulp wil stop en al die tipe dinge daarso op hulle. Ja. The legislation will be sent to President Yoweri Museveni to be signed into law. Frank Mugisha, a prominent Ugandan LGBTQ activist, denounced the legislation as draconian. This law is very extreme and draconian.
It criminalizes being an LGBTQ person, but also they are trying to erase the entire existence of any LGBTQ Ugandan, he said. Museveni has not commented on the current proposal, but he has long opposed LGBTQ rights and signed an anti-LGBTQ law in 2013 that Western countries condemned before a domestic court struck it down on procedural grounds. En dit bevestig ook daai wat dokter nou gesê het, en een ding wat ek eintlik in die begin al gesien het is, Uganda word nou hier op die spotlight gesit, omdat hulle nou verdere stappe neem. Ja. Maar die ander 30 lande is nou nie hierso te voorskyn nie. Ons sien hulle maar net as 30 lande. Hulle word nou nie so erg aangespreek as Uganda wat nou die stappe verder vat nie. En ek lees vir ons verder. In recent weeks, Uganda authorities have cracked down on LGBTQ people after religious learners and politicians alleged students were being recruited into homosexuality in schools. Ja, jy sien, nou stop nou net daar. Jy sien, hierdie is ongelukkig 'n ding wat baie gebeur in ander lande, Weslande, wat het hierdie geweldige pro-gay lobby is, gebeur daai dinge. Soos hulle wil dit nou stop op skoolvlak vir die jong mense. Eintlik is dit 'n beskerming vir die jeug daar. En wat sê die Bybel van kinders? As jy verkeerd optree teenoor kinders, wat is die beskerming vir kinders? Wat praat die Bybel daar? Wat het Christus gesê? Ja, dat is groot waarskuwings, dokter. Groot waarskuwings. Dit is nie iets wat ons ligtelik opneem nie. En selfs die prinsip van homoseksualiteit is ook duidelik teen wat die skrif ons leer om selfde geslag seks te hê. Is teen God se plan en teen, ons sal sien na wanneer Christus toe hy gevra was oor huwelik, was sy direkte aanhaling uit Genesis ook, is dat hy het hulle geskep, man en vrou. Ja. En is duidelik dat daar nie hierdie keuse is van, jy is nie tevrede in jou liggaam en nou kies jy die in, en ek weet ons raak nou aan transgender meer in daai area, maar dit word ook opgesom in hierdie denke van wat hierdie persone het, en dit is dat jy is wie jy is, jy kan wees wie jy wil wees, en jy kan slaap met wie jy wil, en ek sien die groot ding wat hulle wil aanraak, soos wat dokter ook sê, is die kinders moet beskerm word. Ja. In March, authorities arrested a secondary school teacher in the Eastern District of Jinja over accusations of grooming of young girls into unnatural sex practices. She was subsequently charged with gross indecency and is in prison awaiting trial. The police said on Monday they had arrested 6 people accused of running a network that was actively involved in the grooming of young boys into acts of sodomy. Ja, sien hierdie berig is 'n benadering, baie meer inligting oor die beskerming van die jeug. En hoe jeug, en dis veral 'n probleem in 'n arm gemeenskappe, waar hulle seks gebruik om geld te kry, om te oorleef, en dan misbruik hulle die kinders so op 'n jong ouderdom. So dit sal baie van hulle beskerm. Ja, dit is nou 'n groot debat wat nou daar gaan ontstaan. Die volgende stuk wat ek vir ons hier het, bevestig ook weer eens wat ons sopas gelees het, en die titel is Outcry over Uganda Anti-Gay Bill. En ek lees vir ons. UN High Commissioner for Human Rights Volker Turk urged Museveni not to promulgate the bill into law. The passing of this discriminatory bill, probably among the worst of its kind in the world, is a deeply troubling development, he said. If signed into law by the president, it will render lesbian, gay, and bisexual people in Uganda criminals simply for existing, for being who they are. En dis nou wat ons bietjie vroeër ook aangeraak het, is die mense glo vas, dit is wie hulle is. Hulle is net ongelukkig nou in hierdie liggaam geplaas wat hulle 'n geslagsdeel het, wat nou teenstrydig is met wat hulle eintlik wou gehad het. En nou is hulle verdediging is, dit is wie ek is. Maar in baie gevalle, waar kom hulle daar aan? Kom dan weer die massa media, wat dit nou so sê, jy moet nou besluit. Die Bybel is eintlik 'n binary boek,
2, nie non-binary, met jy kan half dit en half dat wees ensovoorts. Ja, mooi, né? Ja, dis my hartseer hoe dit ook al Suid-Afrikaanse skole geïnfiltreer het. Ons hoor, ek het nooit gedink dit sou so vinnig nie, ons het van die goed gehoor in Amerika en in die Europese lande ruk terug en nou praat ek met onderwysers wat in Christelike skole is en daar's nou al badkamers geskep vir kinders wat nie weet wat hulle wil wees daai dag nie. As jy 'n mannetjie is wat 'n rokkie wil dra vandag, dan kan jy die badkamer gebruik saam met ander geslagte. Jy kan saam met meisies in die badkamer ingaan en dit word nou goedgekeur deur die skole. Dit is 'n vreeslike ding, dit is 'n hele ander debat daarin, wat nou die skole wetgewing hieromtrent, né? Maar kyk nou hierdie brug hierso. Passing of Uganda's draconian anti-gay bill provokes outrage. Dan praat hulle ook hierso net van hierdie Volker Turk van die Verenigde Nasies, hulle praat hier van Joe Biden, wat sê there will be grave consequences about the bill as well as increasing violence targeting LGBT people. En dan White House spokesman, soos elkeen spring in om nou te veroordeel dan. Hierso sê Anglican Archbishop Thabo Makgoba has appealed for Museveni not to sign the bill into law. In a message on Thursday to his Ugandan counterpart, Archbishop Stephen Samuel Kazimba Magulu, he said, "It is our prayer that as your country lives with the implication of this discriminatory bill, the church will promote inclusiveness and care for all God's people." Hier is weer eens die groot huisidee, almal moet inkom daar. Dan sê dit, Museveni has 30 days to sign the bill into law rejected, and everyone is watching to see what he does. Ja, dis seker nou nog 3 weke oor daar. Ja, ons sal nog heel wat hierso op hierdie program kan bespreek, né? Last week he defiantly told Parliament that Uganda would not embrace homosexuality, claiming that the West was seeking to compel other countries to normalize deviations. Maar wat sê die Bybel daar? Praat ook daarvan, die abnormaal sal die normaal word en al daai tipe dinge. Then former President Jacob Zuma appeared to suddenly endorse Uganda's anti-gay stance when he appointed homophobic columnist John Koerante as South Africa's High Commissioner to Kampala in 2010. SA Human Rights Commissioner had taken Koerante to court, saying he had advocated hatred against gay people in a 2008 column in the now defunct Sunday Sun newspaper. The Constitutional Court eventually ruled in July 2021 that Koerante's column had indeed been harmful to gay people and constituted hate speech. Ja, soos die Zuma was nie pro-gay nie, die huidige regering is heeltemal pro-gay. Africa today has a dismal climate for gay people, as 32 out of 54 countries have criminalized consensual same-sex sexual acts, said Danielle Paletta, communication manager at ILGA World, an international advocacy groups for LGBTQI rights. Ja, ons sal nou kyk wat daar presies begin, in aanvang. Nou, hier sit ons 'n volgende een met getitel Noakes in Homophobic Cartoon Controversy. En dit praat hier so oor professor Tim Noakes, en hy het 'n cartoon vir sy volgers op sosiale media gestuur. En dit sê hier so, the cartoon which depicts a Trojan horse being wheeled towards social acceptance is harmful and homophobic and amounts to hate speech, said the organization. But Noakes maintained he had simply retweeted the cartoon and immediately removed it when members of LGBTQ+ community expressed concerns. Ons lees 'n bietjie verder hier, so dit sê, the cartoon was about the discriminalization of pedophilia in the US. It had absolutely nothing to do with who the pedophiles were. My point is that this will come to South Africa, and as a grandparent to 2 young children, I am concerned
as others should be. En ons sien nie duidelik, sy agenda was nie om 'n groep mense aan te val of te wys hoe sleg hulle is nie. Hy sê duidelik, hy is bekommerd. Hy is 'n oupa van 2 kinders en ons het al klaar baie bespreek oor hoe Uganda ook eintlik die kinders wil beskerm deur hierdie wet. En hierso is professor Tim Noakes nou in die soos die Engelse sal sê, in die firing line waar hy nou op gemik word, omdat hy nou sy kleinkinders wil beskerm. En aardigheid, hy het nie daar die cartoon geskep nie, was net 'n interessante ene, en het net aangestuur, en ek het 'n ander brug gelees, hy het nooit eens gesien, daar's die woordjies LGBT daarop nie, jy sien nie altyd die klein skrif nie, was net 'n interessante, grappige ding, jy stuur het vir jou vriende, maar hulle kan jou trek en sê, hy het nou aangestuur daar. Nou ek vermoed, ek kry so baie WhatsApps en prentjies dinge, ek vermoed ek het daai selfde ding nou ook al aangestuur, dat was 'n interessante grappie. Maar natuurlik, ek is nou nie Tim Noakes nie, soos hulle gaan nou nie op my spring nie, ek hoop nie so nie, of nog nou wat, maar wys jou net, dis amper asof daar 'n permanente gay polisie is, 'n gay polisiebrigade, wat om elke hoek en draai sit en kyk wat gebeur en hoe kan hulle op die mense spring. En ek dink die groot probleem hierso is, dit was nie gemik op die gay mense nie, dit was gemik op pedofilie, en hoe mense die hele saak kon verdraai het, en kon sê, nee, maar dit mag dalk, of dit kan dalk, so daar's 'n kans dat dit op die gay gemik kan wees, en daarvoor kan ons hom al klaar aanvat. En mens kan sien, hierdie hele ding dis satanies wat dit gedryf word, dit sataniese oorsprong, en die hele wêreld is besig om agter die ding aan te loop, soos ons sien. Jy weet, ek het in 'n ander koerant gelees, ek snik nou nie daardie koerant hierso nie, maar Tim Noakes was 'n professor by die Universiteit van Kaapstad, en hy is nou afgetree, hy is nou wat hulle sê, 'n emeritus professor. Met ander woorde, hy het nog die status ensovoorts, maar hy werk nie meer daar nie. Maar nou wil die administrasie van die universiteit hulle lê klag teen hom ook, en hulle ondersoek of hy nog 'n emeritus professor titel mag hê. Soos daardie kan nou van hom weggeneem word, omdat hy net aangestuur het daar 'n cartoon, soos hulle in Engels sê, van wat daar gebeur. Dit is baie erg. Maar kyk nou net, hier is so hierdie, né? African Rights Commission on Shaky Ground. The African Commission of Human and People's Rights, an independent expert body within the AU framework, used sexual or gender identity as the reason it rejected the application of observer status from 3 NGOs. The Commission said sexual orientation was not an expressly recognized right in the African Charter of Human and People's Rights. Met ander woorde, dit is nie 'n reg, hier is nou 'n Afrika Kommissie van Menslike Regte wat sê dit is nie, jy kan nie kies nie, sexual orientation is nie 'n reg nie. It said that protecting and promoting sexual and gender minority rights was contrary to the virtues of African values. Nou, hier is nou 'n liggaam wat sê, niks daarvan is aanvaarbaar nie. Maar nou wil ek vir jou iets wys hierso. Een van ons kykers het hierso ingestuur vir my 'n video, maar hy is 'n bietjie lank, hy is omtrent meer as 'n halfuur lank, maar dit het nou daar, en dit kom uit Amerika uit, van 'n Reformed Church, gereformeerde kerk daar in Amerika, en daar het 'n professor, 'n behoudende professor, dit is 'n professor Christopher Gordon, hy het nou 'n boek geskryf, The New Reformation Catechism on Human Sexuality. En een van ons plaaslike teoloë, Nicolaas Pinaar, hy is van die gereformeerde kerk, laat ek net kyk, hy is van die gereformeerde kerk daarso in Oos-London. Hy het die boek vertaal, die nuwe gereformeerde katekismus oor menslike seksualiteit. En ek kan hierdie video vir kykers stuur as hulle wil kyk, maar wat interessant is laat hulle sê, hierdie professor sê, hierdie hele LGBTQ beweging het 'n nuwe geloof geword, 'n nuwe siening, soos wat makro-evolusie vir baie mense hulle geloof is, geloof aan die ontstaan ensovoorts, hulle
hulle menswees verduidelik, so is hierdie LGBTQ gay lobby 'n nuwe geloof. En hulle het 'n hele video wat hulle bespreek, en nou het hulle hierdie nuwe gereformeerde katekismes oor menslike seksualiteit. Hierdie boek kan plaaslik gekoop word, baie interessant daar. So dit is 'n bekommernis wat ons moet die mense inligting gee hoe om dit teen te werk. Wat is die volgende daar? Dis 'n interessante stukkie, wat sê, saam bly, dink mooi voor jy intrek. Jy moet mooi dink voor jy intrek en mooi dink voor jy trou. Maar ek dink voor jy intrek moet jy 100 keer mooier dink, want daar is baie meer komplikasies daarmee. Ja, soos lees hier so, trou het sy goeie punte. Dit skep 'n wederwysige plig in onderhoud. Daar is regspraak wat dit uitlê en bevestig. Tye het verander. Nie almal is lus vir hierdie troubesigheid nie. Mense het alself losgemaak van die juk van die kerk en trek nou by mekaar in sonder om te trou. Nou dis iets baie interessants wat ons ook in Malawi raak geloop het. Toe ons daar was is almal verwys na almal as hulle husband of hulle wife, hulle man of hulle vrou, maar die is glad nie getroud volgens hoe die wet en hoe die hof dit wil hê nie. Hulle denke en hulle kultuur is dat die persoon saam wie jy bly, dit is jou man of jou vrou. Maak nie saak hoe lang hy daar gebly nie, as ek nou intrek, is ek die persoon se man. En as ek 'n maand uit is, kry sy 'n nuwe man. En soos wat sy rondloop en vir almal vertel, die vrou of die man, is hierdie nou hierdie eggenoot van hulle. Ja. Daar het die landswette beskerming gemaak om dit te beskerm. Ja. Nou, die stuk gaan verder en het sê, maar wat is lewenslang verbind? Polities korrek, regverdig teenoor mense wat wetlik besluit het op 'n lewenslange verbintenis en wederwysige onderhoud, maar nêrens sien ek 'n definisie vir 'n lewenslange verbintenis nie. Is 'n maand lank genoeg? Indien nie, waarom is dit nie? Is dit 6 maande, 'n jaar? Gaan daar elke keer 'n hofaansoek ingedien moet word om te bepaal of die verhouding met die oorledene bedoel was om lewenslang te wees, of daar 'n wederwysige ooreenkoms vir sorg en onderhoud was? Nou kyk, daar is baie belangrike vrae. En jy moet baie mooi dink, nou kyk nou, hierdie brug spreek nou party van daardie vrae aan. Kyk wat sê nou hierso. Court ruling a blow for unmarried life partners. A court has ruled that an unmarried partner can't get maintenance after the government delayed legislation on cohabiting couples. Nou die wet probeer van daardie vraag wat daardie tegniese adviseur nou lig, probeer nou regmaak, maar hulle het nog nie. Kyk die storie hierso, die hele storie wat hierso is. A Cape Town court has shone a light on the disparity in the rights of married women and women in long-term cohabiting relationships after the High Court refused to grant a mother of 3 an interim maintenance order after the break-up of a 9-year relationship. The ruling, which touches on the constitutional rights of those in unmarried life partnerships and romantic relationships, is one that the Women's Legal Centre believes will have far-reaching consequences for women across the country. Ja, elke ding wat jy het far-reaching consequences. As jy trou, het far-reaching consequences. En verpligtinge, né? As jy net soos daardie ene, net saamwoon, het dit far-reaching consequences. As jy inwoon, jy het 'n paar kinders, dan het dit ook far-reaching consequences. Jy moet 'n bietjie kop gebruik en dink, what are the consequences? En ek bang te veel mense spring in en dink is long term. So sy vra, wat is long term? 3 weeks, 6 months of what? Maar kom ons aan, wat sê hulle so, né? The case was brought by a woman identified only as Miss W against a partner of 9 years, Mr. H. The couple began the relationship while still involved with previous partners.
maak dit nog meer gecompliceerd, né? But eventually moved in together and cohabited until April 2022. They have 3 children together. Soos hulle het nou al so begin moving in voor hulle nog uitgemove was by die ander partner. Ms. W asked the court to order Mr. H to provide maintenance of $56,000 in cash starting 1 May 2022, plus payments of a medical aid and vehicle expenses. She also sought an order for Mr. H to pay R1 million towards her legal fees. Dis verwagtinge. The case was heard by a full bench of the court, with judges Judy Kluter and Hailey Moore-Slingers agreeing on the majority judgment and Judge Derek Wille dissenting. Dis interessant, die 2 dames het nou besluit eintlik teen hierdie ding en die een man was die dissenting wat nou daarvoor was. The majority judgment found that Ms. W could not make a claim for interim maintenance as would usually happen in divorce proceedings because the current legislation around this type of relationship has not been finalized. Soos die huidige wet is nog nie daar duidelik nie. Dan gaan hy aan hierso so en sê, the majority judgment found that a permanent romantic relationship could not be equated to a life partnership, and said Ms. W first had to prove she had a familial relationship with Mr. H before she could make a claim for maintenance. Soos wat hulle sê, 'n permanente romantiese verhouding is nie dieselfde as 'n lewenslange verhouding nie. Al is jy nie getroud nie. Nou moet hulle kyk, is jou romantiese verhouding, hoe tydelik is dit, hoe permanent is dit, of is dit 'n lewenslange romantiese verhouding? Nou moet die hof nou oor daai dinge besluit, maar jy self is seker nie, want jy het eers met diegene geleef, nou kom daar aan, nou spring jy daar in die bed ensovoorts. Soos 'n mens moet die arme hof ook daar so 'n bietjie. Ja, ek dink dis wat die vorige stuk ook probeer aanhaal het, is die hof word nou gelaat in die posisie waar hulle moet raai, sou die ding langer geduur het, of sou hulle maar net nog 'n maand gehou het, en ons kan nie daai oordeel maak nie, en ek dink die hof self, dis hoekom hulle nie vir dit besluit nie, as hulle self kan nie daai besluit maak om te sê die ding sou vir altyd geduur het nie. Ja. En dis maar hoekom ons die huwelik het wat ingestel is daar, dat ons weet, ons tree in huwelik en ons pak die lewe saam aan. Ek lag nou soos ek kyk wat sê die volgende paragraaf, nie? Judge Willie also noted the evidence from Ms. W that the parties took part in a ceremony akin to a wedding. They shared a home and the general public believed them to be married. Soos jy het nou so skynhuwelik, en hierdie skynhuwelike dinge gebeur al hoe meer, ons sal voorheen gekyk al, jy het daar 'n trourok aan, en hulle praat mooi, en almal, en jy is partykeer voor 'n predikant, en hulle is getroud, maar hy het nooit die papiere ingestuur nie, daar was nooit die formaliteit gedoen nie, dis maar net vir show, en as dan nou probleme kom, dan tel die show niks nie, want dit is nie 'n werklike huwelik nie. Maar kyk eens, nou gaan dit aan hierso. Kyk hierdie nou. Judge Willie believed that his view was supported by a 2021 Constitutional Court ruling in the case of Jane Warner versus Mars High Court, in which a life partner, okay, that's nou 'n life partner, en nie 'n romantic partner nie, argued to inherit from the deceased estate of a life partner. Nou, soos nou by die dood is, nou by ander gevalle, ne? The Concord ruled in Warner's favor, noting that in 2016 there were more than 3.2 million people in life partnerships other than marriage, and that these relationships needed to be effectively equalized in the law. Soos daar was daar in 2016 meer as 3 miljoen mense in hierdie problematiese situasie. Nou daar troue mens, jy maak 'n belofte, jy weet waar jy staan, jy weet hierdie is die pa, hy is die pa van my kinders, die kinders weet wie is hulle pa, ek weet
wie's die man, wie's die vrou, of wat ook al, daar stabiliteit. En dis wat die Bybel sê, né? Jy vat 'n vrou, en jy is getrou, en wat sê die Bybel van al hierdie sodomie, en al daardie tipe dinge, né? Dit is baie streng. Ja, dis 'n gruwel. Ek wil net afeindig deur kortliks te verwys na hierdie ene. Hierdie was nou groot voorblad op die Sunday Times. Mashatili's messy break-up, en al die break-up is gewoonlik messy. Maar die verskil is, hier is nou ons deputy president. Police drawn into bitter standoff involving deputy president and glamorous ex-girlfriend. Just a week after his marriage, Deputy President Paul Mashatile is at the center of a salacious romantic drama involving a jilted ex-girlfriend who is now being investigated by the police for allegedly threatening him. En so gaan dit aan met die lang storie hierso. En nou trou hy in 'n skynhuwelik met 'n ander vrou, en daar is 'n groot probleme, want sy sê nee, kyk hierso, né? I want him dead. I've changed my mission. You're going to hear about me in the news that I've killed the deputy president. And of course he fumes. Yesterday I was going to hit them. Everybody was going to die. I had an R5 en R36 rifles. Dan gaan alles op die tweede bladsy hoe hy nou daar gesê het, hy gaan haar trou. Kyk net party dinge. Kyk hierso, dit is daar maar. She feels betrayed because he paid lobola for someone else. Can you pay for lobola? As far as I know, we are still in a relationship because we never broke up. He never told me it's over. And I also never broke up with him over there. Ja. Nou, die opskrif is hierso vir my baie snaaks, en dit sê cops drawn into standoff between Mashatile and ex-girlfriend. So selfs die polisie moes hierby betrokke raak om te kyk of sy nie deur gaan volg met daai stellings wat sy gemaak het nie. Ja. Nou ja, hier is 'n lang, sappige storie. Ons het nie tyd vir al hierdie sappige stories nie. Al wat ek vir die kykers wil sê, trou volgens Bybelse beginsels, trou in die kerk, in 'n regte kerk, moenie 'n show trou hê nie, teken daardie huweliksdokumente, maak seker dit geregistreer, en dan sê beveiliging vir die man en die vrou en die kinders. Ons het te veel van hierdie verskriklike gemorstories. En daarmee, fluit, my storie is uit. Ek weet nie wat jy gaan fluit sê nie, maar ons tyd is verby. Sterkte tot volgende week. Baie dankie kykers, dankie dat julle ingeskakel het by ons was. Ons sien julle volgende week Sondag. Dankie Dr. Ficker, dit was 'n plesier. Ja, nou ja, mag jou huwelik lank hou en mag jy baie plesier kry deur jou twee seentjies wat so 'n goeie pa het. Dankie dokter. Mooi bly.